van my gaan onderkry, my hart verlei, of seer laat kry. Baie goeie môre aan elke een. Ek hoop dat hierdie nuwe jaar vir u mooi begin het, maar mag hy beter eindig as dit. Dis lekker om te weet, ons stap hierdie jaar nie alleen nie, ons stap dit saam met Jesus wat elke tree van hierdie pad by ons is. Net belangrik op die afkondigingsveld, ons het volgende week van gebed en ons wou baie graag laat families en gesinne en almal op die strande by mekaar kom en lekker saam bid met mekaar en klein groepe by mekaar kom en lekker saam bid. En dan wou ons ook by die kompleks en die kapel wou ons graag gebedstasies uitsit en dat elkeen by die gebedstasies dat hulle kan tyd spandeer met God. Maar ons kan dit nou nie doen nie, want isolasie maak dit nie vir ons moontlik nie. So, ons gaan met die 1 jaar Bybel voort en ons gaan hom ook deurwerk in die week van gebed en wil julle uitnooi. Asseblief wil julle nie volgende week saam met ons kom bid nie. En dan baie dankie vir almal se voorbereiding met die gemeenteraadsvergadering. Ons is intens besig met beplanning en ons sal eersdaags met julle lekker kommunikeer waarmee ons besig is. Ten spyte van al hierdie isolasie goed, is God hard besig om te werk in sy koninkryk en in die gemeente en ons bevoorreg om deel te kan wees van God se werk. Ons gaan vandag kyk na Spreuke 4 vers 20 tot 27 as deel van die 1 jaar Bybel. Maar voordat ons daarna kyk, net so ietsie oor ons digitale voetspore wat ons los. So ek wil graag net so prakties gewys ietsie met u deel. Loer gerus hierna. Daar's hy. Ek wil sommer graag vanoggend net vir julle sommer so wys wat dit beteken in terme van ons gemeente se digitale voetspore. En wanneer julle na ons gemeente se webblad toe gaan, dan is dit ngkjeffries.co.za. En daar kan jy 'n hele klompie inligting kry oor ons YouTube-blad, oor die Facebook-blad, daar is riglyne wat afgelaai kan word, en dan sal jy sien is daar coronavirus en NG gemeente Jeffreys Bay, en as jy daarop ingaan, dan is daar 'n hele klomp inligting om iemand te ondersteun wat COVID-positief is, hoe om daai persoon te help, wat is simptome om na te kyk, en so meer. En daar is 'n hele klomp ander inligting op ons blad. Wat maak ek as ek 'n dooplidmaat is, 'n nuwe intrekker is, as daar begrafnisse is, nuus en artikels, ons boodskappe is daarop, hoe om betrokke te raak, as ander inligting met 'n klomp ander skakels, my dankoffers, hoe om dit te gee, wat moet ek maak, klompie foto-inligting van ons gemeente en so meer. Dan die tweede voetspoor is natuurlik ons YouTube kanaal en as jy daar ingaan, dan sal jy 'n klomp inligting kry oor ons verskillende video's, die playlist wat daar is, waar al die digitale preke en so meer op is, en dan 'n bietjie inligting oor ons gemeente, en Dominee Sas se geloofsboodskappe, en so meer. En dan die derde voetspoor is die op Facebook, waar jy dan gaan kyk na die gemeente se Facebookblad, en dan kan jy allerhande inligting, kan jy sien wat ons dan nou daar met die gemeente kommunikeer. So jy is baie welkom om van ons op webblad al hierdie verskillende punte te kan bereik, en vanaf jonk is daar ook 'n hele klompie skakels na hulle toe. Julle is baie welkom om dit te besoek en 'n bietjie daardie te gaan loer. Daar's hy, dis ons digitale voetspore. En jy is natuurlik welkom om ons digitale voetspore te deel met enige persoon wat jy graag dit mee sou wou doen, en as jy graag vir ons wil idees en voorstelle gee, baie welkom. Maar voordat ons dan nou lees uit Spreuke 4, kom ons buig die hoofde. Onse Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. Laat u koninkryk kom en laat
u wil geskied. In Jeffreys Bay, in Suid-Afrika, in die res van die wêreld, na elkeen toe wat hierdie boodskap vandag luister. Laat u wil geskied. Laat u naam geheilig word. Laat u koninkryk kom. Ja, Here, u is ons God en ontfermende Vader wat vir ons sorg. Daarom het ons vrymoedigheid om te vra vir ons daaglikse brood. Elke dag deur hierdie jaar. Want weet, u het ons lief. U sal vir ons sorg. Ons het die vrymoedigheid om te bid dat u asseblief Jesus Christus ons sondes afwas en vergewe so ver as die ooste van die weste. Dat u ons bewaar van die bose en nie in versoeking sal laat kom nie. En ons wil bid vanmôre dat u naam geheilig sal word oor die totale uitspansel en Here dat u die almagtige God dat elke knie wat voor u sal buig en elke tong wat sal bely dat u die Here is dat mense nou reeds tot inkeer kom en besef die tyd is min en Here u is 'n realiteit en werklikheid en u het die wêreld so lief dat u u seun gestuur het sodat elkeen wat aan hom glo nie verlore sal gaan nie maar die ewige lewe sal beerwe. Sal u deur die Gees vandag vir ons lei wanneer ons met u woord besig is. In Jesus naam. Amen. Geliefdes, kom ons lees wat sê Spreuke 4. Hy begin met die gedeelte my seun, hy kon ook sê my dogter, my vader, moeder, oupa, ouma. Maar my seun, luister, hoor wat ek vir julle wil sê. Moet dit nie vergeet nie, hou dit in gedagte. Hou dit in gedagte. Jy moet dit deel maak van jou. Jy moet daaroor dink. Dit moet hier in jou agterkop sit. Soos Deuteronomium sê, skryf dit op jou deurpoorte of die stadspoorte en skryf dit op jou deure, vertel dit vir jou kinders en kleinkinders, dit moet leef in jou, dit wat hy vir ons vertel, van wysheid. Die wysheid wat hy deel in Spreuke, en wysheid is om die Here te dien in Spreuke, om die Here regtig te ken. Hy sê, want dit beteken lewe vir die wat daarna luister. Dit beteken lewe. Hy sê 'n volle lewe vir die wat dit besit. Nie net jy bestaan nie net nie, dis 'n volle lewe. 'N lewe van oorgawe, 'n lewe wat volgepak is vir die wat dit deel maak van hulle, vir hom wat dit besit. Wees veral versigtig met wat in jou hart omgaan en dis 'n belangrike deel van vandag se boodskap. Dit wat in jou hart omgaan, dit wat dat hier binnekant leef, want dit bepaal, sê hy, dit bepaal jou hele lewe, jou vol lewe, dit bepaal hierdie hart. Weerhou jou van leuns, moenie mense mislei nie, hou jou oë op die pad vorentoe, paar sondae terug se boodskap, hou jou oë op die dinge daarbo, hou jou oë op Jesus Christus, hou jou oë op die pad vorentoe. Kyk reg voor jou uit, baken jou koers af, dan kan jy seker wees van elke tree, moenie links of regs daarvan afwyk nie, moenie links of regs daarvan afwyk nie, weerhou jou van die verkeerde koers. So om 'n vol lewe te hê, dit is die vraag, nê? So ek wil hê julle moet gou die video vir 'n oombliekie stop en dalk as daar mense by jou is, met die ander deel en 'n bietjie daaroor praat, en as jy alleen is 'n bietjie daaroor nadink, wat beteken 'n vol lewe? Goed, so as julle die video gestop het en 'n bietjie daaroor gedink het en gepraat het, dan sal ons natuurlik 'n baie lang lys kan maak daaroor, nê? Vol lewe dalk om ver te reis, baie plekke te sien, om dalk hard te gewerk het of trofees op my rakke te hê of dalk kon ek my kinders leer om op 'n sekere manier my waardes uit te leef of Bybelse waardes uit te leef of ek kon dalk my kinders help studeer het of so is daar 'n baie, baie lang lys van 'n vol lewe. Maar wat as daar in jou lewe baie laagtepunte was en jy dalk deur 'n egskeiding is, soos wat elke 13 sekondes in die wêreld gebeur? En jy's deel van daai statistiek. Of jou huweliksmaat dalk gesterf het op 'n jong ouderdom. Of dit dalk gebeur dat een van jou kinders sterf van kanker, soos wat gebeur met 16.000 kinders in Amerika elke jaar. Of as jy dalk jou werk verloor het in hierdie COVID-tyd, of rasionalisasie, of wat die rede ook al mag wees, soos wat oor die 3 miljoen Suid-Afrikaners hulle werke verloor het in hierdie COVID-tyd.
is jou lewe dan nog steeds vol? En word die volheid van jou lewe getoets aan jou verhouding met Jesus? En hoe lyk 'n verhouding met Jesus en wat beteken dit? Beteken dit op hoe manier ek my Bybel bestudeer het, geleer het, ken, op hoe manier ek stilte tyd hou, op hoe manier ek kerk toe gaan? En wat beteken dit, my kerk toe gaan? Is dit ook gekoppel aan die links of regs afwyk nie? Die Hebreërs 10 gedagte, moenie van die samekomste van die gemeente af wegbly nie. Ook in COVID-tyd, dat ek nie so gemaklik raak dat ek net terugsit en net op televisie wil kerk wees nie, maar dat ek na die samekomste toe gaan. Geld dit vir dit ook? Lukas 2 vers 36, van die jong weduwe, ja, man is na 7 jaar se getroude lewe, is hy oorlede. En toe sy selfs 84 jaar oud was, sê Lukas 2, het sy nie weggebly van die tempel nie, en God dag en nag gedien deur te vas en te bid. En dit is waar ons volgende week ook gaan aandag gee, en ek sal in die einde van die diens 'n bietjie vir u leidrade gee oor die hele saak van vas en bid. So geliefdes, 'n vol lewe. Dis 'n lewe wat vol gepak is met dinge wat ek kies om daarin te sit. Hoe ek kies om my tyd te spandeer, hoe ek kies om te beplan, hoe ek kies om hierdie pad te loop. En nou kom Spreuke en hy gebruik hierdie mooi ding en hy sê kies wat in jou hart omgaan. Kies dinge wat jou siel opbou, kies dinge wat jou hart opbou. En die dinge wat dit onder andere doen is wysheid, om God te ken. Om God beter te ken en God beter te leer ken, bou my hart op, dit bou my siel op. En dit veroorsaak dat ek 'n vol lewe sal hê. En ek dink daar is baie geleenthede wat God vir ons gee om hiermee deel te wees, om hieraan te werk, om tyd hieraan te spandeer, om God beter en beter te leer ken. Maar dit stop nie daar nie, né? Dit is soos daai weduwee wat God gedien het dag en nag. Sy het nie net gebid nie, sy het nie net gevas nie, sy het nie net elke dag na die tempel toe gegaan nie. Sy het God ook gedien deur 'n lewe van diensbaarheid te lewe. En al is dit COVID-tyd, bly ons diensbaar. Ons bly hande en voete van Jesus op die manier hoe ons vir ander bid en ander versorg en ander help en vir ander bel en ander ondersteun. Ons sal van die klein groepe se kant af eersdaags vir julle in die Seebries sommer 'n klompie riglyne gee hoe om kontak met mekaar te hou in hierdie tyd. Ai, en ons sien so uit as hierdie isolasietyd nou weer oopmaak, dat ons weer volkome kan kerk toe gaan en saam kan lekker sing en lekker loof en prys. Maar intussentyd hier in Jeffreys is die tapasdienste daar as uitsaaidienste waar ons wel die Here kan loof en prys en kerk hou. En ons wil julle almal weer hartlik soontoe uitnooi. Geliefdes, en dan wil ons sommer ook bid. Ons wil bid vir gelowiges oor die hele wêreld en wat in hierdie tyd 'n vol lewe op 'n moeilike manier moet lei. Ons het gister by die getuienisbediening vergadering gehoor van mense daar in die suide van Madagaskar wat 'n verskriklike droogte ondergaan. Ons lees van allerlei tornado's, orkane waar Christene aan blootgestel is. In Mosambiek, aan die net onderkant van Moapula, is daar van daai mense wat so swaar kry weens droogte dat hulle net elke tweede dag kan eet. Gelowiges wat regtig swaar kry in hierdie tyd en ook hulle Christendom op so 'n manier moet uitleef. Terug by hierdie gedeelte. Hierdie woorde van wysheid is soos medisyne. Hierdie woorde van wysheid bring heling en bring genesing en ons wil u uitnooi om in hierdie jaar saam met ons te groei in die pad te stap van kennis van God en die uitleef van ons verhouding met God. En om dit te doen, beteken dit dat ons met mekaar moet kontak hou. So u word uitgenooi om, as u nie weet nie, as u onkundig is, telefoon op te tel en ons te kontak en te hoor waarmee is God besig of met ons te deel, getuienis te deel. Ons wil nie net luister van mense wat dood is op die afkondiging sit nie. Ons wil julle uitnooi. Wil julle nie julle getuienisse met ons kon deel nie van die Here wat julle gesond gemaak het of 'n uitkoms gebring het of gebed beantwoord nie. Deel dit met ons dat ons dit met mekaar kan vertel, mekaar kan bemoedig, mekaar kan ondersteun en mekaar kan versterk. Ag, ek wil sommer net nou vir 'n paar oomblikke geleentheid gee om
rustig en stil saam met die Here te word en 'n bietjie hierdie woorde van Spreuke 4 te oordink, saam met ook dit wat die psalmis vir ons sê in Psalm 26. Maar ek is onskuldig, Here, red my en wees my genadig. Dan is my pad vorentoe gelyk en sal ek die Here prys in die samekomste van die gelowiges. En dan wil ek vir julle lees wat 1 Timoteus hoofstuk 4 sê. Hy sê, moenie tyd verkwis met redenasies en allerhande goddelose idees en ou vrou stories nie. Hy sê, nee, bestee jou tyd en energie daarom om jouself te oefen tot geestelike fiksheid. En in hierdie COVID-tyd het ons 'n geleentheid om onsself geestelik te oefen. En deel daarvan is vas en bid en ander geloofsgewoontes. Kom ons oefen geestelik om die Here nog beter te dien, om nog meer lief te hê en nog nader aan hom te lewe. Kom ons buig die hoofde. Here, baie dankie dat U vir ons met wysheid kom leer uit die skrif uit. En dat ons soos 'n hongerspons daai water opdrink, die water van die lewe, U woord. En dat ons U woord deel maak van ons lewenswyse. Dat ons om U te ken deel maak van ons beplanning. En dat ons nie links of regs afwyk van U wil nie. Dat ons ons in hierdie tyd sal besig hou met geestelike oefening. Amen. Daar is 'n paar riglyne wat ek sommer met u wil deel rondom gebed en vas. Natuurlik moet ek myself vra, waarom wil ek vas? Natuurlik is dit nie om God se arm te draai nie of net daardeur God se seën te wil kry nie. As ek wil vas, moet dit gaan om God daardeur te eer en God daardeur te verheerlik. Calvin het gesê, allereerst moet altyd beklemtoon word wat Joël leer, naamlik dat die harte geskeur moet word en nie die klere nie. En dit help nie om vir die hele wêreld te vertel ons gaan nou vas en daardeur my eie eer, myself op die skouer te klop nie. Doen dit in jou binnekamer, doen dit alleen. En as jy vas, bring dit na God toe en wy dit aan die Here. Dit gaan oor 'n innerlike gesindheid van ons harte. 'n Innerlike gesindheid van ons hart. Daar moet 'n ware misnoë wees oor die sonde, 'n ware verootmoediging en 'n ware hartseer oor dit wat ek dalk in moet groei in my geloof nog. Natuurlik is daar 'n paar moenies. Die eerste moenie, moenie vas om God se seën te probeer verdien nie. Vas is nie 'n plaasvervanger vir gehoorsaamheid nie. As ek vas, moet ek nog steeds diensbaar wees. Moenie vas om ander te beïndruk nie. Moenie net vas dat dit 'n uiterlike vorm van godsdiens word nie. Moenie dat vas 'n nuwe wet in jou lewe word nie, né? Dit is absoluut die waarheid. En dan as ek vas, is daar 'n paar soorte vas. 'n Gewone vas waar ek kan eet en drink, dalk net water drink en dalk 'n bietjie minder eet. 'n Algehele vas waar ek my hou van alles en sonder daardie tyd af met die Here. So ek probeer om vir 'n ekstydperk te kan vas sonder om enigiets te eet of te drink. 'n Gedeeltelike vas dat ek eet sekere goed, maar ek skakel sekere goed uit van wat ek eet of drink. Soos byvoorbeeld soet goed skakel ek uit of sjokolade of wortelkoek, né? Maar goed, nee, dan skakel ons daai dinge uit in hierdie vastyd. 'n Droë vas deur niks te eet of te drink nie, 'n vloeistof vas deur net vloeistof in te neem of soos Daniël dalk net groente en vrugte te eet tydens my vastyd. 'n Leefstyl vas waarin ek dalk my lewe daarin wy op 'n sekere manier seker goed uit te sny en daarmee God te verheerlik. So daar's baie maniere om te vas, maar as ek vas, kom ons hou dit persoonlik. En as jy klaar gevas het, moet jy nie gaan ooreet nie, moenie groot feeste hou soos wat die Jode op 'n stadium gedoen het nie. Dis nie die doel van vas nie. Die doel van vas is om tyd met God te spandeer, toewyding met God te spandeer en persoonlik by hom te gaan sit by sy skoot en van hom bewus te wees. So mag hierdie week wat kom in die week van gebed vir jou tyd van gebed en vas wees, 'n tyd waar ons regtig tyd met Jesus Christus kan spandeer. Mag julle vir mekaar bid, mekaar ondersteun en julle wat in klein groepe is, kry sommer gebedsbuddies en laat julle 2-2 vir mekaar bid deur die loop van die week en dan volgende week kan ruil julle en dan bid ander 2 weer vir mekaar.
Kom ons maak hierdie 'n biddende week. Ons bid vir die gemeenteraad, ons bid vir die pad van die gemeente vorentoe, ons bid vir reën, ons bid vir die regering, ons bid vir politiek, ons bid vir geneesmiddel vir COVID, ons bid dat die Here ons land sal bewaar en beskerm met ekonomiese hoë skuldlaste wat hierdie land van ons het. Kom ons bid vir al hierdie dinge wat die Here op jou hart plaas en ons vertrou hom daarmee. Mag die Here jou seën, mag die Here jou beskerm, mag die Here jou omhels met sy liefde. Die Here onsse God, Vader, Seun en Heilige Gees is met jou en hy gee vir jou sy woord en sy gees in hierdie geestelike oefening van hierdie week. Amen.